Dis 'n 420 hektaar naby Ellisras, alles 5-ster, maar binne in die huis moet jy net kom kyk. Hier is die woonkamer, die woongebied en die eienaar woon self hier, onsself begelei. Alles wat jy wil sien, moet jy maar net my foto's voor kyk. Hier is die kombuis. Ligte gaan ek vir ons aansit. My naam is Groot Erasmus, ek maak video's van wildplase, landbougrond. Wil jy nou net op grond en mat sit? Ek was op ten minste 600 wildplase, enigiets van Dwaalboom, Naboom, Maastroom en alles tussenin. Wens jou ver van die ongewenste elemente af. As jy meer wil sien van die plek, gaan kyk net na my foto's. Hier is een van die kamers. So ek sê alles is 5-ster standaard. My naam is Groot Erasmus, ek maak video's vir wildplase, landbougrond. Wil jy verkoop? Ek was al op 500, 600 plase en Chaka is daar agter die kamera. Hy hou vir my die kamera vas. Onder die mop aan die bome, waar die wind nog sag kan fluister, stap ek deur die rooi stofpakkie, waar my pa se voetspoor lê. Ek hoor die stemme van gister, in die kraak van nou hekskanier, en ek weet hier is my grond, my bloed, my seël. Waar die bosveld my roep, in die aand se gloed, waar sterre soos lanterns oor die wêreld boog, waar die vuur my warm hou en die stilte my leer. Hier sal ek bly tot die dag ek hier. Op die stoep sit ma met koffie, rook trek op na die nag. Honde lê aan haar voete, hul drome diep en sag. Ek hoor die trarentaal roep uit die mielielandse rand. Ek en Chaka is vandag hier naby Marken omgewing. Dit is 'n ek moet net presies gaan kyk, die oppervlak is 428 hektaar en ons het sommer wild gesien onmiddellik toe ons hier inkom. Dit is net bokkies waar jy kyk. Ek was al op die grond gewees, seker so 10 jaar, 7, 9 jaar gelede. Ek het sonpanele gesien, hier is goeie water. Herinner ek my so 'n paar jaar gelede, hier was iets soos 'n kwart hektaar of so onder besproeiing gewees. Ek kan nie presies onthou waar die huis nou is, maar ons ry nou maar net 'n bietjie rond. En hierso is Chaka ook besig met sy kamera so. Julle gaan onafhanklik maar gelyke video's. Julle gaan twee interpretasies kry. En by die ingang was daar net, dit was net bokkies. Hulle glimlag so. Die kudu's sê vir jou, kom koop my, kom koop my. Ek het nog net kudu bil gesien wat wat sê skiet my, nog nie. Maar is daar weer 'n gaasbok. Ja, hier is daar's nog 'n bokkie. Dit is waar die eienaar sy hele plaas, dit is so daai kampe, dit is daar, die bome daar, en jy kan letterlik in jou huis sit en jy kan if I want to move, en I want to move the camera. En die kamera kan ook beweeg. Kyk, die kamera kan links en regs beweeg. So dit is, en hier is daar is die familiekamer, maar die hele plaas, elke deel van die grond is hier op 'n kamera. Kyk, daar is 'n verskillende kameras oor die hele. The other cartoon we showed in the page. Ja, hier is die een van die wildvangkampe. Dit is daar aan die ander kant by die huis, daar's ook 'n kamera. En daar's 'n paar kanon spuite daar. So die grond word, kyk daar's waterbok, waterbak en it looks like white Roans, yeah, Roans there. And yeah, that's a blesbok. Is it? Blesbok. Yeah, Blesbok, yeah. Blesbok, and this is live right now on the just check it out. There's a date there. So right now live, and there's even it looks like there's a kudu there standing around on the in underneath the tree there. But this is like the whole Boma system, fully automated, ten volle geautomatiseerd, met internet toegang. Die hele plaas, jy kan alles sien van hier af. So en daar is 'n Chaka, hy is ook hier saam met my vandag om die met hierdie luister. Kyk, net my kamera kan beheer. Daar's 'n Chaka is vanoggend ook hier, vandag hier. So. Wow. Okay, ons gaan nou nog verder 'n draai ry. Die toekoms is helder is waarom ek 'n sonbril gebruik. Pannetjie wat jy sien, hy's nou droog. Maar is 'n lekker dik pyp wat hier oor die hele plaas verbind met mekaar. Hier is 'n waterpunt. Dis 'n die water word 4 km ver aangevoer tot hier. So die eienaar het my gesê hy dreineer elke jaar hierdie waterpunt. So die gedagte daaromtrent is, want daar vorm alge op die onderaan en dan word die wild daarvan siek en dan vrek hulle daarvan of hy het al sterftes gehad daarvan. So dis waarom hy dit dreineer. Hier is 'n voerplek vir 'n kameelperde. Ja, daar is die eienaar met Chaka. En dit is, ja, alles is net indrukwekkend hierso. Dit kyk net verder. Okay, wat die wildheining aanbetref, sekerlik een van die mees aktiewe wildheinings wat ek nog gesien het in 'n lang tyd. My sonbril op, omdat die toekoms is so helder. The future is so bright. I gotta wear shades. Hier is hy, die eerlikste agent in die Bosveld. Enigiets van Dwaalboom, Naboom, Maasstroom en Mooiboom en alles tussenin. Hierdie eienaardige boompie word genoem 'n sesambos. Dit is 'n sesambos en hy's glad nie volop nie en hy is baie endemies aan hierdie tipe veld. Ek het eintlik hier seker die eerste keer wat ek so 'n soort van dat ek hierdie soort van boomsoort sien. Dan Die vorige keer waar ek so iets gesien het, was ek en Chaka was daar by Inkerman, na Inkerman daar tussen Thabazimbi, Ellisras en omtrent, en daar het ek een keer so 'n boom gesien. Maar ja, hierdie is uitsonderlik. En dit Ja, ek moet jou sê, nou weet ek ook nie, ek ken ook nie elke boom op aarde nie, want nou hierdie ene, moet ek jou eerlik sê, is ek onseker. Dit lyk vir my na 'n tipe valsdoring, want hy lyk soos 'n doringboom, maar hy is nie 'n doringboom nie. Maar as jy jou boomsoorte ken, valsdoring. is dit 'n wit gat, 'n swart gat, 'n rooi gat of 'n bosgat boom? Okay, so hier staan ek by die wat ek dink 'n valsdoring is. Kyk, jy het jou akasias, jou doringbome is baie volop ook in hierdie area. En dan hierso natuurlik is jou witgat, baster witgatte, in Engels is dit alles shepherd's trees. Hierdie is jou baster witgat of jou matipi. Jou gewone witgat is 'n matoppie. En hierdie witgat en baster witgatbome is baie maal in assosiasie met 'n muurshoop. Die teorie is die mure dra sy sade in die muurshoop in, maar ons is nie seker hoekom nie. Maar dis is dikwels. Nou, dis omtrent wat hier rond is en dit is omtrent 'n tipiese verteenwoordiging van hierdie tipe veld. Maar wat vir my nou interessant is van hierdie spesifieke termietheuwel is jy gesien hy het so regte hy so soos 'n stam opgegroei. Oh, okay, so you've got termite protection here as well. All is over brick. Hier is die boma en dit is, toe ek hier by die boma instap, toe voel ek sommer onmiddellik 'n verskil in temperatuur, en elkeen van hierdie bomas is 'n het met 'n hier is en hier is Chaka, hy het ook sy kamera, hy is daar besig om af te neem en Chaka vertel. So ons is nou, jy het 'n toeskouer, jy gaan vir Chaka sien, die eerlikste agent in Ek is Chaka Erasmus, jou eerlike prokureur in die wildbedryf. En hier is ook die hele boma stelsel is met kameras. Kyk net hier as ek hier gaan instap. Daar's water in elkeen en dit is ingerig. Dit is soos 'n Amper soos 'n wildveiling kale met water. Die hekke word elektronies beheer. Kyk net daar, heel netjies. Ja, hierso is verseker baie aandag gegee aan hierdie plek. Sheila sit en kyk my aan. Ek sien nou net hier vir Chaka terwyl ons hier rondry. Hierdie grond, dink ek, kan en gaan verseker verkoop. Hier is die prys reg, is geloof jy, is 'n blitsverkoper. Ja. Hierdie veld is in 'n goeie toestand, die wild is so is hondmak. Ek gaan gou vir ons wys hoe werk die stelsel as jy nou daar bo op klim. Ry nou 'n bietjie saam met die hierso soek nie. Ek ry nou, ek net kyk of ek nie deur 'n tak geraak kom of ons ry nou saam met die eienaar bietjie deur die plaas op sy Land Cruiser. Ja, hier is so hier en daar 'n paar takke, so ek moet maar net kyk. Maar is nou moet ons nog net die prys kry. Gesien al die wild wat hier is en die enorme verbeteringe, dit kan verseker nie meer die prys wees wat die eienaar by die vorige eienaar betaal het. Dit is want dit is hier is baie werk gedoen. Byvoorbeeld die sonne-energie, hier is 45 kilowatt sonne-energie. Alles is geautomatiseer, die wildkampe is water, hy pomp 250 000 liter per dag, elke dag. So, as jy dink hier is 'n waterprobleem, nee, hier is verseker nie 'n waterprobleem. Nou, hierdie soort van bos het ook sy bekoring. Ek was, wat is hier? Hier is 'n ou, ons het hier langs gery, hier is 'n ou se jagskuiling van familie was dit daar. En hier is natuurlik vol water in die somer. En hierdie is omtrent die middelpunt van die plaas, min of meer. Ons is nou daar in die huis gewees. Alles is ten volle geautomatiseer. Ek moet sê, hierdie is seker die loshande van al die 600 plase waar ek al was, is hierdie loshande een van die bes ingerigte plase waar ek al ooit was. Hier is letterlik aan alles gedink. Kyk net hierso, kyk nou, ek wil vir jou sê van byvoorbeeld van die huise of van die jagfasiliteit. Daar is, kyk hier die rooi bokkies. Daar is hy. Kyk gou hier die rooi bokkies. Ag, ja, wat sê die rooi bokkies? Springbokke. Die jagfasiliteit, daar is so 'n baan, spoor waar jy jou bakkie inparkeer en dan in 'n gang waar jy die karkas tot in die slaghuis sleep. Die hele plaas is ingerig vir een persoon. Jy kan letterlik alles, een persoon kan alles doen hierso. Nog 'n ding is daar is 45 kilowatt sonpanele, sonenergie. Jy is heeltemal onafhanklik en daar's ook 'n ek dink is 'n 80 kilowatt kragopwekker. So behalwe dat jy nog 'n oorvloed van sonne-energie het, jy kan al die ligverkoeling gelyk gebruik. Die huise binnekant, die huis binnekant is uitmuntend. Dis ongelooflik netjies gedoen. Ek gaan vir jou 'n paar fotootjies stuur van die pan van die rooibokke later. Daar is die rooibokkies. Maar die huise is, daar's 'n paar kamers, ek dink daar's 4 kamers, die boonste vloer, alles, dis 5-ster standaard. Dis wat jy jou kan deel. Dis ongelooflik. Jy gaan dit nog baie hoor terwyl ek dit vir jou sê. Dit is, en die ontbossing is goed. Ek is eintlik Chaka is saam met my huise daarvoor in die kajuit saam met die eienaar en ons ry nou net hier rond. Ek wil sê wat ek onthou op die grond, hier was 'n daar naby die huis was daar 'n ou graf gewees van 'n ene Lawrence uit 1924. Ek dink is 1924 en die graf is nog in Nederlands, die grafsteen. En dit het ek al baie hier in heelwat plase al hier in hierdie omgewing gesien. Grafte wat so lank gelede dat dit Dit was nog in Nederlands, want as jy dit nie weet, Nederlands was voorheen die amptelike taal van Suid-Afrika, is was Afrikaans Nederlands. En hier is ons nou weer by die hier is 'n paar gemsbokke. Ons het ons hier ingekom het, het ons hier langs gery. Hier is die boomsoorte wat hier kry. Dit is hier is heel wat parakasias, maar alles is ontbos. Dit is super skoon. Daar's 'n enorme hoop hout daar by die huis. Kom ons kyk 'n bietjie. Kyk hierdie bokkies. Hulle het nog nooit 'n geweer gesien, hierdie rooi bokkies. Ons gaan 'n bietjie hier in water is hier genoeg. Die eienaar het vir my daar sy stoor, sy waterpunt gewys. Hy pomp 250 000 liter per dag in daai watertank en sy bomas is geautomatiseer. Hier wat jy hier sien. Dit is 'n hy beheer dit met 'n app. Dan kan hy hierdie okay, behalwe nou hierdie, maar die hekke, hy het internet oor die hele, kyk, daar's internet, daar's 'n antenna. Hy beheer die oop en toegang van hierdie hekke met 'n app vanaf sy huis. So geautomatiseer. Goed, hoe lyk dit hier in die jagskuiling? Daar is hy. So. Jagskuiling. Ja. Jagskuiling is hier. Nou gaan ons 'n bietjie verder ry. O ja, en hier is ook die hele stelsel hierso, het elke afdeling het sy eie sonpaneel. Daar's 'n boksie daar onderkant met 'n router, internetrouter. Hier's internet toegang. Alles kant en klaar gedoen hier. Alles kant en klaar. Daar is die internetantenna. Boma stelsel is ongelooflik ingerig. Kan jy water, alles. Dis net 'n iets uit die boonste rakke. Ons gaan nou weer verder 'n draai ry. Dis wild en bokkies net so ver soos jy kyk. Ons het nou gery en so ver as ons ry, sien jy net wild. Hierso het ons nou in die wild is al die wild is so mak. Kyk, daar's waterbokke. Daar is water. En hier ry ons, ons is nou net hier in. Ons is nog nie eens by die huis gewees en daar's waterbokke. Ons het al daar's gemsbokke. Daar's die gemsbokke, hier is die blesbokke, daar's die waterbokke. As ek nou kan dink, as ek nou vergelyk nie, plaas wat ek voorheen by was, voor nou net voor verkoop het, was daar naby, was ook hier naby Ellis Ras gewees. En ek sou dink hierdie grond is 'n wenner. As jy nou die twee moet vergelyk. Jemmel, kyk net, daar's net Volstruise. Volstruise. Hier is, wat staan daar? Daar's 'n trop volstruise, is 'n groep vol, daar's 'n kudu wat hier ry. Ek hier is 'n enorme hoeveelheid wild. Ons kyk hierso. Kyk net hier. Het jy al soveel wild gesien op 'n plaas? Waar het jy dit al gesien? Lyk soos 'n Het jy al, skaapkraal. Ek het nog nooit soveel waterbokke op een plek bymekaar gesien. En dit is nou al die pad van Dwaalboom, Mabo en Nabo, Maastroom en alles tussenin. En jy sal seker ook wil weet hoe ver is dit van die ongewenste elemente. As jy wil weet, praat met my, dan kan ek jou laat weet. En kyk, hierso is 'n sy is rouens, Baster bastergemsbokke. Jemmel, daar's elande. Hier is ek sê nou net vir Chaka terwyl ons hier ry, hierdie plaas dink ek is 'n hy gaan en hy kan maklik Probeer verkoop. Hierdie is 'n blitsverkoper, hoor. Die weiding is in 'n goeie toestand. Hier's nie bosindringing nie. Die wild is hondmak, baie wild. Is regtig, hierdie is 'n blitsverkoper. En hierdie die eienaar, hy dis hierdie is eintlik my ek het die grond Stop, stop. die vorige eienaar het dit deur my gekoop. So daar's ons Chaka het nou net, hy is nou net besig om 'n paar foto's te neem daar van hierdie wild. En die wild is soos in hondmak. Dit lyk asof hulle nog nooit 'n geweer gesien het of hy word net met 'n boog gejag. Maar ja, dit is, ek wil net die kamera ook 'n bietjie stabiel kry. Ons het al Ons het al goue wildebeeste gesien, ons het al blou wildebeeste gesien, kameelperd. Ons ry nou na die huis toe. Die eienaar woon nie self hier. Ek herinner my hier was 'n vroeër jare was hier besproeiing gewees daar by die huis. Dit was by die vorige eienaar gewees. Hier lyk my ek kan nie hierdie is dalk 'n nuwe boorgat, want ek kan nie hierdie boorgat onthou nie, want ek was in my vorige besoek in hierdie grond was in 2016 gewees. Daar is ons weer gemsbokke. Ek het die eienaar nou nog gebel, 'n WhatsApp gestuur, eers probeer bel, maar ek het hom 'n WhatsApp gestuur. Ek net die kamera 'n bietjie myself verwyder. En want ons gaan nou weer 'n draai hier langs ry. Ek het hier eienaar nou nog gebel, maar die sein was nie te lekker geweest. Ons ry nou maar net sommer weer so 'n bietjie deur die grond tot ons om die eienaar te gaan ontmoet en dan sal ons weer 'n draai kom ry hier deur die grond, maar van wat ek hier sien, ek sou sê, weet nie wat dink jy, Chaka, hier is 'n uitmuntende plaas. Dit is Die weiding is uitstekend, geen bosindringing. Die wild is mak. Ek is in ekstase oor hierdie plaas. Ek sê vir Chaka, as die prys, afhangende van die prys wat ons nog nie weet nie. Hierdie plaas kan binne 'n maand verkoop, voel ek. Hy gaan vinnig verkoop as die prys reg is. 'n Maand, miskien minder, dan is hy weg. In hierdie Daar's weer rooibok. Daar's weer daar, Chaka sê daar het hy weer rooibok gesien. Dus Ag, kom ek gaan 'n bietjie met kom ek 'n bietjie vorentoe gaan dat hy daar's weer rooibokke. Hier's wild suipings, waterpunte. Probeer nog steeds die eienaar se huis in die hande kry. Kyk ons hom in die hande kry. Maar en dan is daar hierdie soort van vreemde bome. Want ja, ons gaan nou 'n bietjie in die video gaan ons praat van hierdie bome. Chaka gaan 'n bietjie vir ons 'n veldontleding doen hierso en dan kan julle bietjie ook daarna kyk. Julle is welkom om natuurlik vir Chaka ook te bel oor as julle die grond wil afspraak wil maak. Ons het nou hier begin. Ons het nou hier by hierdie waterpunt begin. So ons is dalk moet ons nog reguit aan gaan daar na die huis toe. Ons het hier begin en lyk my hierso is waar die verkeer heen ry. Dis seker waar die huis is. Ek kan nie presies onthou waar dit is nie, maar kyk net hier. En hier is 'n toe ek daar's weer rooibokke, wat Springbokke. Springbokke. Hier staan 'n troppie springbok. Springbokke wat hier staan. En kyk hier is 'n rooibok ram. Hier Ek regs. sou wil die fokus op die springbokkies. Daar's 'n paar rooibokkies. Dis net bokkies waar jy kyk hierso. Daar's 'n blesbok daar voor ons. Daar's 'n swart rooibok daar onder 'n boom. Kyk. Hier is wild oral. Jy weet, as jy na plaas toe gaan, mense wil net die kudu's glimlag so, hulle het 'n groot tuintjie, hulle het groot glimlag. Die bokkies staan vir jou, hulle staan so met die sterretjies en swaai, kyk met groot oogies vir jou. Hier Kyk tot 'n net hier, blesbok. Kyk hier tot 'n blesbok. My genade. Twee gaan hulle sien. Genade. Daar is nog rooibokke en springbokke op. Jemmel, hier's ek sê vir jou Dit kriel van die wild hier. Ek dog dit lyk asof ek hier op die Kruger Wildtuin is of so, want dit is net wild waar jy kyk. Stop, stop, gaan Daar's hy. daai springbokkies bietjie afgee. Fotootjie neem daar van die springbokkies en so. Maar die tafel bly gedek vir die liefde wat nie praat, net bly. Honde van Brits verstaan die stilte, die stof wat dans, die wind wat draai. En Sheila is my beste maat by elke ete, elke dag. Die warmte van 'n plaaslewe wat nooit wat bly. Sy sit en kyk my aan en ek gee altyd dink dis waar.